Kom luister saam na ons weninnskrywing vir die Webtuiste se verhale afdeling, geskryf deur Pieter Mostert, Rotstekeninge van vriendskap. Buks Appelblaar is die hoofman van 'n groep Boesmans in die Kalahari in die noorde van Botswana. Pieter sit langs hom in sy vuurtjie, omring deur uitgestrekte, saggolwende rooibruin duine van die Kalahari woestyn. Terwyl sy vuurtjie heerlik voortkletter in harmonie met die uitbundige klik-klak, klik-klak van die Boesman tonge, tuur Buks in die verte, beduie met handgebare en begin in alle opregtheid en nederigheid vir Pieter in Boesman Patios Afrikaans die verhaal van die skepping vertel. "Mens se groot vriend," sê hy, "lank, lank sy tyd, na oa, hy het diese karos van die hemel en diese karos van die aarde gekom uithaal by diese baie groot water." Hy bly 'n oomblik stil, so asof die oomblik vir hom 'n heiligheid inhou, en dan gaan hy voort. "Binnekant by diese karos van die hemel, nou hy het gebere diese son en diese blou, blou lig, en diese wit, wit wolke en diese reën, en by diese swart, swart karos van die nag, nou hy het gebere diese maan en diese sterre." Buks se hande praat met uitbundige gebare saam. "Dan binnekant by diese karos van die aarde, nou hy het onze Kalahari-land saam met diese veld en diese denne gekom maak. Nou hy het net so geblaas op die sand," demonstreer hy vir Pieter. En dan gaan hy blinkoog voort, terwyl sy handgebare saampraat. "Toe kom diese gras en diese plante en allemaal diese diere by diese veld en diese voëls by diese blou, blou lug hier by ons Kalahari-land." Buks bly vir 'n paar sekondes stil en dan gaan hy opgewonde voort met sy vertelling. "Toe agter bly daar die hoogduin. Nou hy gemaak diese vuur van die son en diese lig van die maan en diese lig van die sterre. Nou hy gemaak sy so koker vol met sy pelle wat hom diese water vanaf reën dra. Toe nou hy het diese grootste klei met sy eie hande gebrei en allemaal hom diese groot volke daaruit gemaak wat hom ver, ver, ver ander kant verby onze Boesmanland bly. Toe nou hy het gevat diese kleinste, kleinste stukkies klei, wat diese hy lyk soos die stukkies van diese Kalahari sand. Nou hy het hom gebrei en gebrei en vir onze boesemense gemaak, en vir onze boesemense hier in diese Kalahari gekom los, met diese veld en diese sand en diese rooi duine en so onze karos, met diese wilde diere en diese wortel en diese plant, is onze kos diese water, onze boesemense, onze kry hom by diese wortel van diese plant, en by diese plant, sy se bol hy lê diep onder in die sand," beduie Buks. "Onze bere diese water binnekant by diese volstruise sy se eier, dan ons sê hom onze dors daaruit met diese rietjie." Hy tuur weer eens in die verte, so asof hy sy woorde afwag. Dan gaan hy opgewonde voort met sy vertelling. "Soos nou hy het klaargemaak onze Kalahari-land, nou hy het gegaan om slaap by sy se blou, blou karos, ver hoog bo agter verby, by daar hoogduin," beduie Buks Appelblaar met oortuiging in sy oë. En dan kyk hy op na die naghemel bokant hulle, terwyl die sterre karos van die naghemel in die spieëls van sy oë weerkaats, staan hy op en sê, "Nag, my so groot vriend, mag nou hy jou toemaak by sy se karos vanaand. Môre vroeg ons loop by die duin se veld." Die eenvoud, nederigheid en opregtheid van Buks Appelblaar se vertelling het Pieter soms tot trane geroer en hom genoop op diep introspeksie. Inteendeel, om 'n ou Boesman gesegde te gebruik, Pieter het gevoel of hy kort op sy hurke moes gaan sit, sodat sy siel sy liggaam kon inhaal. Na 'n paar goeie buie lentereën gedurende die nag, stap Pieter die volgende dag saam met Buks Appelblaar die uitgestrekte golwende duineveld in. Sonbesie sing in die agtergrond. Hulle gaan sit op die lang groen gras. Dankbare stukkie aarde hierdie Kalahari-land, dink Pieter. En dan begin Buks Appelblaar hom vertel van lank gelede se rotstekening wat die Boesmans in grotte op rotswande aangebring het. My eie groot vriend, sê hy, lank, sy voortyd, ek het gebore hier by ons Kalahari-land, daar ver, agter verby daar die groot duin, bedui hy met sy hande wat aan mekaar met gebare saampraat. Daar was ander boesemense. Daar die boesemense, hulle gemaak om diese baie mooi prent by diese klip, binnekant by diese grond van die berg. Buks Appelblaar kyk vir Pieter met soveel deernis aan, dat hy skoon ongemaklik en bewoe begin voel. Waarop stuur Buks Appelblaar nou af, wonder hy. En dan onthou Pieter dat dit die voorlaaste dag is van sy kuiertjie tussen die duine saam met sy nuutgevonde vriend. Die volgende oomblik plaas Buks sy regterhand met 'n uitgestrekte arm op Pieter se hart. Pieter weet nie hoekom nie, maar instinktief plaas hy ook sy regterhand met 'n uitgestrekte arm op Buks Appelblaar se hart. En dan echo Buks Appelblaar se woorde diep in Pieter se hart. Nou vandag, my se groot vriend, sê Buks, ek wil hom sit diese mooi prent van my en van jou se vriendskap binnekant by diese klip van jou se hart. Ook jy sit hom nou jou se en my se vriendskap binnekant by diese klip van my se hart. Met trane in sy oë sê Pieter hardop: Here, as daar ooit 'n rotstekening van ware en opregte vriendskap was, dan is dit hierdie een tussen my en Buks Appelblaar. Soos dit maar in die lewe gaan, kom alle goeie dinge op die een of ander stadium op 'n einde. Afskeid tussen baie goeie vriende was nog nooit aangenaam nie. Pieter kom staan voor Buks Appelblaar en kyk hom met deernis reg in die oë. Dit is asof daar 'n heilige, emosionele oomblik van deernis in die stilte tussen hulle hang. Dan breek Pieter se stem deur die emosionele klankgrens van die ongemaklike stilte. Buks, my groot vriend, ek wil vir jou iets gee wat jou altyd aan ons vriendskap sal herinner, voordat ek vandag teruggaan na my huis toe. Pieter sit 'n volstruiseier en 'n R200 noot voor Buks Appelblaar neer. Jy kon die duineveld sien dans in die blink van Buks se oë, terwyl trane van dankbaarheid oor sy wange vloei. Hy neem die volstruiseier en druk dit styf teen sy hart vas, en dan gee hy die R200 noot vir Pieter terug. Hierdie papier, my se groot vriend, sê hy, ek soek hom nie. En dan verduidelik hy opgewonde: Jy sien, my se groot vriend, soos ek drink hom diese water saam met my se rietjie by hierdie volstruis sy eier. My se hart se water sal by my se oë kom en my se hart sal soek hy vir jou. Ek sê, banja, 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 dankie my se vriend, sê hy, terwyl hy sy hande aan mekaar klap en hulle dan in mekaar vou en so ver vooroor buig dat Pieter skoon ongemaklik voel. En dan verduidelik Buks met trane in sy oë: Hierdie volstruis sy eier, my se groot vriend. Hy sal jou se naam by my se hart dra, net soos daardie mooi prent van jou se en my se vriendskap by diese klip van ons harte. Van alle sy tyd tot lang sy tyd, tot by Naoa sy tyd. Naoa is by monde van die Boesmans die hoogste wese. In die woorde van Nancy Gardner is die Boesmans inderdaad the little golden people met die groot harte.